Prys die naam van die Here, hartelijke welkom van my kant af, baie dankie dat jy ingeskakel het by hierdie wonderlike program, Fully Alive, hartelijke welkom aan elkeen van jy, baie baie dankie dat jy ingeskakel het, ons het soveel om te deel, en ja, ek het so paar dae afgehaad, ek voel beter, my stem het regtig maar een bietjie vir my opdraandheid gegee, baie dankie vir julle wie ingeskakel het, en die gebed van my hart is dat ons vanavond net meer en meer sal leer, rondom die tyd waarin ons is, ons beweeg in een baie gevaarlike tyd, en ons lewe ook in een vreselike gevaarlike tyd, en ons moet Godse woord verstaan vir hierdie tyd, vir hierdie omstandighede, en ons moet ook uitvind, wat sê die Here rondom sy woord. Van my kant af, baie baie welkom by Fully Alive en ek bid en vertrou dat hierdie uitsending een groot blessing en een baie groot seën vir u sal wees. Ja, ons gaan net so paar mensies dalk gegroet, anders gaan ek direct begin met die bediening van die woord. Ons moet vanaand uitvind waaruit bestaan die verbond, en daar is een paar baie belangrike komponente, baie belangrike beginselsake wat in die verbond moet gesluit word, en ons wil graag hê dat die woord, dat die Bybel vir ons dit uitlig, en dat jy en ek glad nie in duisternis is nie. Verskoon my net 'n minuut. So baie dankie vir elkeen wat inskakel, ek sien so julle naampies wat deurkom, maar ek kan nie uit gewoonlike agtergrond, vanavond sit alles deurskynend, so ek weet nie wat doen ek verkeerd nie, maar Lukas, Anton Loggenberg, Jan Burger, Peter Beer, Suzette Venter, hartelike welkom van my kant af, Letty Swiegers, Jan Senior Burger, baie welkom julle, baie dankie dat julle ingeskakel het, kom ons kyk of ek nog so paar geliefdes mooi kan groet, kan sien, Letty Swiegers, en dan Sina van der Merwe, hartelike welkom aan jou, ek hoop en vertrou jy geniet die dien saam met ons. Geliefdes, dis een voorreg om as een geestelike familie by mekaar te kan wees, en ja, ek moet sê, ek het julle gemis, en ek julle geweldig gemis, en ons is nou so een heerlijke familie, en recht hier die lockdown. Juliana, baie welkom aan jou. En dan, Pietron, Anel Jacobs, hartelike welkom ook aan jou. Ek wil vir julle allemaal verwelkom en ek bid en vertrou dat hierdie groot seën sal wees. Mag die Here u wonderlik bedien met die woord vandag. Mag u iets verstaan rondom die woord meer as ooit van tevore. Dan sien ek Marleen Trout, ook hartelike welkom aan jou. En dan ja, is een gemis hierdie paar dag wat ek, is nie net so twee keer wat ek nou nie kon optree nie, maar ek het maar geleer so die jare, mens moet jou stem oppas, en ek wil nie een dag met my kinders en my kleinkinders met een raspe stem praat nie, ek wil graag maar oppas, mens moet dit doen. Hartelike welkom aan julle, Peer, ook hartelike welkom aan jou, Peer Smit, ek stem met jou saam, ons gaan daar vanavond so'n bietjie gesels daar oor. Ek dink ons stem saam oor wie die antichrist gaan wees, nee. En nou ja, ons het een paar wonderlijke dinge. Ons gaan vanavond kyk na die derde tempel, wat gebouw gaan word. En wat moet eers plaasvind? Wat moet alles plaasvind? Doreen, hartelijk welkom aan jou. Aywa, hartelike welkom aan jou, Irene, ook baie welkom, baie dankie.
Goed, ek gaan nog so paar geliefdes groet, terwyl daar dan nog geliefdes inskakel, wil ek maar net vir u noem, dat daar is alreeds van die skullerye is alreeds uit, en betyd kom afhaal, vandag het mense ook kom afhaal, en hulle salfolie gekry, in die verloop van hierdie week, sal die kuns uitgestuur word, en moet asseblief nie moedeloos word nie, ek wil hê dit moet vir julle een groot blessing bly, ek wil hê dit moet vir julle ontsaglike groot blessing bly, so moenie moedeloos word nie, jy gaan so happy wees as jy op eind die sien, want ek verf met een baie lekker hart vir julle, en as geen wins voordeel daar uit nie, dit kost R90 om een pakkie hier in die republiek rond uit te stuur, so ja, ons is dankbaar vir julle wat oop hart het en ietsje extra bygesit het, het help baie, maar die heel belangrikste is, ek wil graag hier met die kuns geniet en dan natuurlijk jy moet die salfolie kry en jy moet die gesin, die besittings, alles wat jy het, moet jy salf en dit toewy aan die Here, die beskerming van die Here daarop vra. Nou geliefdes, ek voel ek gaan bid en ons gaan 'n algemene gebed doen van seën. Is al klaar 10:00 en ek het regtig al die tyd nodig. Kom ons bid saam en sê vir die Here mooi dankie. Onse dierbare Vader, baie dankie Here vir hierdie wonderlike voorreg. Ek eer het, en acht het een baie groot eer in die voorreg, dat ek vanavond saam met my geliefdes kan kuier. Baie dankie vir hulle, wie ingeskakel het vanavond. En die gebed van my hart is, Here, dat u hulle sal toevou met u liefde en met u genade. Here, laat u doel bereik vanavond. Ons is bezig om oor baie ingewikkelde tekste te deel, en, maar dit is belangrik dat ons hierdie waarhede sal verstaan. Dat ons nie ten gronde gaan, ten spuite van al hierdie dinge wat aan die gang is, dat ons weet en verstaan, wie hierdie is deel van die kraampyne. Dis maar net die begin van die baringsnood, en op die regte tyd sal u die kinders kom haal. Ons weet nie wanneer nie, niemand kan 'n dag predik nie, niemand kan 'n uur bepaal nie, nie as die engele in die hemel weet, maar ons is gereed deur die bloed van Jesus, wat ons waardig maak, wat ons rein was, skoon was, en Here, ek dankie dat ons vanavond het ook duidelik gaan hoor, ons staan nie onder die wet nie, ons kan nie onder die wet staan nie, dis net onnodig, want Christus het juist hierdie nuwe verbond kom sluit, en daarom gaan ons vanavond ook sien, hoe belangrik is, dit laat ons verstaan, dat hierdie offers en slagoffers is van geen nut nie, want die hoeksteen, die een wat gekom het, hy het sy alles gegee alreeds, en baie dankie Here, dat ons u woord beter verstaan vanaand as ooit, en u ontvang al die lof en die eer en die aanbidding. Alright, waaruit bestaan die verbond met Israel? Ons moet toch weet, wat gaan daar sekere komponente, die hele details sal ons nou nie van hierdie vredesverdrag of hierdie valse verbond, onthou, hierdie is een valse verbond, want hy doen dit, die antichrist doen dit met een bedoeling. Nou hy en die valse profeet werk saam. Nou, daar is duidelike aanduiding dat die valse profeet uit die katholieke kerk gaan kom. Ons is baie duidelik daarvan, en dan die antichrist gaan verseker uit die moslim, radical moslim
uit hulle geleder gaan hy uitkom. Hy gaan een baie goeie gevechtsman wees, hy gaan een geweermagman wees, politicus wees, en ja, en dan ook godsdienstig. Hoeveel keer een dag bid en al hierdie dinge en al hierdie dinge. Ons beweeg al hoe nader aan een een wereld geldstelsel, een een wereld wat alles van jou geweet word. Ek het vandag deur excuse toch, ek het vandag deur blokkade deur gegaan en nou ja, ek het net, ek weier net, ek wil net nie dat hulle ding hier in my neus en my mond, ek het een pot wieks by my gehad, kyk ek het my neus so toe gespeel. Maar, nou ja, ek het maar net baie ordentlik hanteer. Daar is van die mense wat hulle daar na die mobile ambulance toe geneem het, maar toe sy nou begin vra, dit, jy weet, drink jy, sê, oh, I don't drink, I don't smoke, and I don't. Nou ja, toe los, nou ja, gelukkig is dier, en my nommer gevat, my telefoonnommer, en toe by die huis kom, net om jy idee te gee, toe by die huis kom, toe het hulle klaar aan my dieter, en ek is getest vir COVID-19, en ek is gezond, en so aan, en so aan, en so aan, en ewe skielik begin Old Mutual bel, en sê, as polis vir jou goed gekeer, en Deen bel, as die polis vir jou goed gekeer, polis vir jou goed gekeer. Mense, ek sê jou sê, ons moet wakker staan, die Bybel sê, ons moet nuchter wees, en ons moet baie waakzaam wees in hierdie tyd, dit is baie gevaarlike tye, en, ja, die goeders is bekend, dit is net een op, dit is net een selfoon, contact, en alles, hierdie Rika, en al hierdie dinge, was maar net om al die inlichting van allemaal te kan kry, en was gedwing, anders gaan jou licentie verloor, so dat op die ouwe einde, dat die antichrist in beheer van allemaal en alles kan wees, maar dank God, ek sê, dank die Here. Die Heere Jezus kom sy kerk haal, sy bruid haal, om saam met die bruidegom te gaan na die bruiloftsmaal toe. En dan gaan die verskrikkelijkste dae aanbreek vir 7 jaar lang op hierdie aarde. En jy gaan een geweldige verdrukking plaasvind. En ons gaan vanavond baie mooi en besonder kyk, waaruit bestaan hierdie verbond en wat se dodelike verbond het Israel dan met die antichrist gesluit. Nou, laat ek dit, ek sal dit later vir u meer bekend maak, of meer oopmaak, maar laat ek net van die begin van die programma, net dalk een paar dinge gewoon, net vir u plek kry. Onthou dat die antichrist werk nie alleen nie. Die antichrist kry sy krag, al sy krag en sy power, kry van Satan af. En dan die valse profeet wat saam met hom werk. Nou, die antichrist gaan een baie sterk militarist wees. Hy gaan absoluut, soos met die ysterhand gaan hy regeer. En alles wat daarop volg. En ons gaan nou sien, as het kom by hierdie verbond, hoe het die christene, want jy kan een christen wees, maar jy is nie kind van die Here. Jy mag toch van Christus weet, maar die woord van die Here sê, as jy nie Jesus aangeneem het, as jou persoonlijke verlosser en saligmaker, as jy nie verstaan en weet, dat hy vir die pad opgemaak, hy is die weg en die waarheid, dan bevraag die kinde mens dit. So, mens kan baie name noem, baie allemaal is gelovig, boeddhist is ook gelovig, maar die verskil is jy wedergebore. As jy wedergebore is, dis wat jy Jesus aanneem, dan is daar twee geboortes, jou fysische geboorte en jou hemelse geboorte, it's to be born from above. Nicodemus vraag vir die Here, Here, hoe kan ek nou weer gebore word? Hy sê, dis een geboorte, dis een bonatuurlijke werking, waar jou gees levend gemaakt word. Anders is jou gees dood,
En die area is voor God bestemd. Daarom het God sy geest in die mens ingeblaas, is hy asem in die mens, het geroog ingeblaas in die mens de levende siel geword. So ons gaan baie meer kyk na hierdie tekst, ons het baie tekst om te deel, ek wil nooit my opinie en ek kan nie my opinie vir u gee nie, die woord van God het absoluut die hoogste gesag, en dit sal altyd in die uitsendings die hoogste gesag wees. Ek is jammer as ek nou nie allemaal van julle by die name groet nie, maar gun my die geleentheid dat ons die tyd neem, en dan kyk, daar is twee dodelike fases van die verbond, en ons wil nou kyk waaruit gaan hierdie verbond bestaan, en dit gaan een geweldige vertrapping wees van Israël. Onthou dat Israël, die Jode, gaan achterblijf, omdat hulle, ons gaan nou sien hoe kom, omdat hulle Jezus as die Messias nie aanvaar het nie, gaan hulle achterblijf en hulle mis die totale belangrikheid van Jezus is die Messias, hulle wacht vir hulle Messias, en daarom gaan hulle so mislei word, wanneer die Antichrist kom op sy witperd, en hulle hom aanvaar en sê, dit is ons Messias, om later uit te vind, dat hulle uiteindelijk met die dood, en met die doderyk, een verbond gesluit, want dit is waar Satan vandaan kom, van die dood, en die doderyk. Onthou, as jy nou sterwe en jy sterwe in Jezus, gaan jy reg uit paradijs toe. En jy bly daar in afwachting, tot al die geliefdes saam met Christus na die aarde toe kom. As jy nou sterf sonder Christus, dan gaan jy direct na die doderyk toe. So, as jy twee keer gebore is, fysisk gebore is en weer gebore is, is daar net een dood. Dan het die dood, hierdie tweede dood, het nie hou vast op jou nie. Daarom sê Johannes vir ons so mooi 14, dat ons sal lewe, al het ons ook gesterwe. Amen. Ons sal lewe, al het ons ook gesterwe. Maar, as jy sonder Jesus sterf, dan sal twee dode wat vir jou wag. Jou fysische dood, en dan die eeuwige dood, wat jy, jou siel het, en die siel is waar jou gevoel en jou emosie en alles is, en jy gaan gepynig word, en dit gaan een verskrikkelike plek wees, dit was nooit, en ek bedoel vir die mensie, dit was voorbereid vir Satan, en sy gevalle engele, en dit is een verskrikkelike plek, ons sal een of ander tyd oor hemel en hel praat, en jy sal definitief second thought hee oor dit, maar kom ons kyk wat sê die boek van Jesaja 28 vers 15 en 18, omdat julle sê, ons het een verbond met die dood gesluit, hoor nou mooi, met dood gesluit en met die doderyk, het ons een verdrag aangegaan, kan jy sien wat is dit? Nou kom Israël tot die besef, hulle het met die antichrist, met hierdie radical islam en al sy 10 nasies wat saam met hom, die 10 horings, die beest wat uit die volke, tale en nasies uitkom, ons sal dit nog mooi beskryf en mooi deurgaan, ons sal hy beeldspraak vir u mooi verduidelik, dit is nie fysische beest nie, dit is nie fysische horing nie, maar dit spreek van konings, dit spreek van kroone en alles wat daarmee saamgaan, dit is beeldspraak wat gebruik word in die boek van Openbaring, en jy moet dit goed verstaan. Hulle sê, omdat julle sê, ons het een verbond met die dood gesluit en met die doderyk, het ons een verdrag aangegaan. As die golwende geestel deurtrek, sal hy, kom ons kyk wat sê vir hom, sal hy ons nie na ons toe nie kom nie, want ons het die leen ons skuilplek gemaakt en ons het in bedrog weggesteek. Luister nou baie mooi.
ons in bedrog weggesteek. Hierdie is so valse bedrog saak wat die antichrist mee bezig is en al die beloftes wat hij nou aan Israël maak en met die gedachte om hulle in te trek en uit hulle te kan kry wat hulle kan kry, dan gaan hy ook seker goed vir hulle gee en ons gaan nou meer daarna kyk. Wat behels hierdie verbond? Soos van uiterste belang om te verstaan. Die volgende tekst is Jesaja 28, of Jesaja is nou 28 en dan Daniel 9. Gaan ons meer kyk. Wat is dit werkelijk wat Israël met die dodenrijk en Sjool, Sjool is een ander woord vir die dodenrijk, dood en dodenrijk. Wat is dit wat Israël met die dodenrijk en Sjool ooreengekom het? Israël probeer, en hulle kan nie verstaan nie, maar hulle gaan probeer om hierdie vertrapping te vermy. Maar die dodenrijk en Sjool baat dan uit. Met andere woorden, dit sê vir ons, baie jode gaan hulle levens verloor. Baie jode gaan totaal al hulle lewe verloor. Een of ander ooreenkomst gaan dat definitief wees, en dit gaan tussen die Arabische staat wees en die Israëlieten. Ergens gaan hulle mekaar ontmoet en een verbond dan sluit tussen die Arabieren. Dit is die geveg al die jaren nog, en die Israëlieten gaan hierdie conflict wat aan die gang is, daar gaan vrede kom, maar dit is een valse vrede, en hulle gaan dan hierdie verbond sluit, en dit spel Palestijnse staat voor, en dit spel vir onze Joodse staat. Dit is wat het uitspel. En Psalm 83, ons sal dit nog een dag deurgaan, sê vir ons, wat is hierdie valse vrede, wat die antichrist hierdie verbond mee sluit. Die verbond sluit in, hier is nou die eerste en baie belangrike wat u nie moet vergeet, die verbond sluit in die herbou van die derde tempel van die Jode. Luister my broers, as die luister dierbaar is, as baie mense wat sê die tempel gaan nie herbou word nie. Die tempel gaan nie weer, daar is geen nut vir die tempel nie. U gaan nou in Godse woord hoor, hoe duidelik is die skrif dat die tempel gaan herbou word. Hy moet herbou word, en hy gaan herbou word in die eerste fase, waar daar een sogenaamde valse vrede is, en dan gaan ons sien wat gebeur. Jesaja 28 vers 16 sê, daarom, so sê die Heere, Heere, kyk, ek lê in Sion. Nou hier begin het vir ons nou een baie goeie, as jy bouwer is, of een bouwer ken, dan sal jy hierdie terminologie begin verstaan. Hy sê, ek lê in Sion, een grondsteen, een beproefde steen, een kostbare hoeksteen, wat vast gegrondves is, en hy wat glo, sal nie hastig wees nie. Met ander woorde, hy wie glo in Jesus, so sê die Here, as jy glo in Jesus, as die kostbare hoeksteen van ons evangelie, ons geloof, jou voete is vast op die rots, op die ewige hoeksteen, die kostbare hoeksteen. Dit word ook Jesus' bloed, word die kostbare bloed van Jesus genoem. Nou, Jesaja gaan in die 17e vers voort en hy sê, en ek sal die reg tot een riglijn maak, en die geregtigheid tot een skietloot, en die haal sal die leendak wegruk, en die waters die skuilplek wegspoel. Hy praat hier van een aardbeving wat gaan kom, en alles wat daarmee saamgaan. Maar nou, luister mooi. Hierdie taal, grondsteen, een beproefde steen,
een kostbare hoeksteen, een Plymouth, een lijn, een skietlood. Nou, dit het jy alles nodig en dit, die beginplek waar jy begin is juist bij die hoeksteen. Als die hoeksteen 100% level 100% recht is en jy span een hoeklijn, jy span een skietloer en jy laat hem afhang, dan kan jy jou stenen 100% en jy begin daar en jy begin recht ombou en jy begin die hele tempel bou. Nou, voor die uitsending het jy foto ontvang waar ek die vorige gehad het om bij die antieke hoeksteen te staan. Nou, dit was my baie, baie groot voorrecht om daar die hoeksteen dan bij te staan. Daar die hoeksteen is 57 ton. 57 ton, hulle reken twee Boeings se engines saam. Nou, hulle het precies geweet en hulle met hydraulic sand en met stompen en alles het hulle hierdie mensen dink, hulle het die krane gehad in die tijd, maar net soos wat die piramides ook gebouw was, daarom toe Salomo die laatste tempel bou, toe gaan vraag juist vir Egypte, sê vir my, hoe het julle die 3-5 ton blokke opgekry? En toe het hy gesê, jy kan die geheim kry, ek sal vir jou die geheim gee, as jy met my dochter trou. En hy het toe met een van Farao's dochters begin of getrou, en dit was die begin van Salomo se ondergang. Dit was een geweldige hartseer saak. Nou, hierdie twee verse, luister nou mooi, hierdie was Jesaja 28, concentreer net lekker saam met my, 16, 17, maar hierdie twee verse, le tussen, is soos een toebroodjie. Hulle le in die middel, maar daar is een broodjie aan die kant, daar is een brood aan die kant, wat hierdie twee tekste toemaak. Ons het 16 en 17, so wat kort ons hierdie kant, ons kort 15 en ons kort 18 aan die kant. Nou kom ons skryf vir 15 en vir 18, hierdie twee verse, en ons kyk waarvan praat het. Ons het nou geleer en ons het nou gehoor van die grondsteen, luister mooi, die hoeksteen, die beproefde steen, die skietlood, dit alles bevestig, die herbou, jy het dit alles nodig om die nieuwe tempel te bou. Nou, om die tempel te bou, het ek reeds vir jy gesê, moet jy dan van daar die hoeksteen af begin en dan kan jy jou kante, jou mure uit ombou en reg ombou. Maar jou grondsteen, beproefde steen wat alles kan vat, jou kostbare hoeksteen moet korrek wees. Hy moet korrek wees. En dan die skietlood is natuurlijk om levels te kry en afmetings te doen, die boulijn en alles wat die Bybel praat. Nou die Jode loop, hulle loop oop oor binnen in hierdie verbond, en oop oor loop hulle binnen in hierdie verbond in. Weet jy hoekom? Omdat hierdie afkomst van radical moslim absoluut ooreenkomst nou met hulle sluit en sê wie wat, julle bid so lang en julle vraag so lang vir julle tempel, ons gaan met julle een compromis aangaan. Julle kan julle heiligdom bou, julle kan die tempel bou, maar daar is 'n sekere gedeelte wat ons in bly. En ons gaan nou iets sien, ja wel, my, ek het maar net traan in my oog gekrim te dink, vir hulle wie hier achter gaan bly, het gaan verskriklik wees. Maar kom ons kyk, wat is hierdie strategie, en hoekom ek sê, en hoekom die Bybel dit ook sê, dat Israel het eindelijk met dood en doodryk een verbond gesluit, een verskriklike verbond. Goed, hulle grootste afwagting, die Jode, wat nie in Jesus glo nie, hulle wag vir hulle Messias. Hulle wag vir hulle Messias. En
Hulle wil hê hulle Messias moet kom, en as hy dan kom, dan sal hy alles regmaak op die aarde, en alles wat daarmee saamgaan, net om uit te vind, dat met wie hulle een verbond gesluit het, is nooit, nooit die Messias nie. Hy is anti-Christus, hy glo glad nie in Jesus nie, glad nie, en hulle, wat die hele tijd een sluier oor hulle oë gehad het, omdat hulle die bloed van Jesus op hulle laat kom het, was verblind al die jaren, en die heidene het tot redding gekomen. Die heidene het die hart van God gee, die heidene is saam hemel toe, hulle is in die hemel. Kom ons kyk mooi, want die grootste sonde wat hulle ooit gedoen het is, hulle het Jesus verwerp. Nou die Bijbel noem het vir ons baie duidelijk, die grondsteen in 1 Petrus 2 vers 4 tot 8, die tried stone, kom na hom toe, die levende steen. Die grondsteen word die levende steen genoem, want deur die mense wel verwerp, wat is hier die mense? Dit is die Jode wat hom verwerp het, maar by God uitverkore en kostbaar is. My goodness, kom ons geef vir Jesus al die hartjies wat ons kan, wat by God baie uitverkore en kostbaar is. Hulle het ons verwerp, kom ek lees verder, vers 5 sê, en laat julle ook soos levende stenen, nou praat hy met ons as kinders van die Here. Ons moet luister, die Here kom nie een hoop stenen haal, as jy voorbij je huis rijd, en jy sien een hoop stenen, en jy sien een hoop sand, iemand vraag jy wat, en jy sien jy gaan een huis bou, maar dis net een hoop stenen, jy sien, daai stenen moet in mekaar ingemessel word, die hoek, hoeksteen moet geleid word, en van daar word die lijne getrek, en alles wat daarmee saam gaat. En dan, as jy ingemessel, ingebouw word, dan is jy deel van die gebouw. Hy sê, en laat julle ook, soos levende stene, opbouw, tot een geestelike huis. Hierdie is die woonplek. Hierdie is die huis. Luister my broer en sister, God woon nie in tente, hy woon nie in gebouw wat met hande gemaakt is nie, hy woon in jou en my, hier, ek en jy, is een levende steen, waar moet ons ingebouw word, in die kerk van Jesus Christus, of in die bruid, om het beter te verstaan, ons het ingebouw is, wat beteken ingebouw is, ek is betrokken, ek gaan kerk toe as ek kan, of ek maak my Bijbelstudie, ek is een levende steen, ek is nie net een steen wat daar leid, die Heere kom nie om een klop lossteene hier en daar op te tel, nie, hy kom sy kerk, hy kom sy gebouw, hy kom sy ekklesia, hy kom sy bruid haal, om saam te neem, hemel toe, laat julle dan ook soos levende steene opbou, tot een geestelike huis, hoor jy, een geestelike huis, een heilige priesterdom, om geestelike offers, nie fysische offers nie, die Heere stel nie belang, dat ek en jy een bok moet slag, en al hierdie, nee, geestelike offers te bring, wat aan God welgevallig is, deur Jesus Christus. Het jy geweet, dat jou gebede, dit is welgevallig tot die Heere. As jy die Heere loof en prijs, en worship, dit is welgevallig tot die Heere. As jy jou tiende en jou tiende bijdra en jou offerande gee, die Heere sê dit is welgevallig tot die Heere. Dit help die koninkryk uitbou. Die volgende vers sê vir ons, vers 6, daarom staan dit ook in die skrif. Kyk, ek lê in Sion. Sion, die berg in Israel, waar alles gebeur is die berg Sion. Dis Godse berg. Hy sê, ek lê in Sion, een uitverkore en kostbare hoeksteen. En die wat in hom glo, dis nie een fysische steen nie. Ek het nou daar by die tempelse fysische
hoeksteen gestaan. Luister mooi, 57 ton. Mense, allemaal wetenskapelikes tot vandaag, toe kan nie verstaan hoe die dag ook, maar hulle het dit gedoen. Hulle het bitter hard gewerk. Maar ons is nou die lewende stene wat ingebou word in die geestelike huis van die Here. Hy sê kosbare hoeksteen en die wat in hom glo, in wie? In die kosbare hoeksteen. As jy die kosbare hoeksteen mis, mis jy alles. You missed it right behind. You clean missed it. As jy Jesus mis, as die kosbare hoeksteen, het jy geen niks om op te bou nie. Niks, niks, niks. All other things are sinking sand, but Jesus Christ is the solid rock I stand. Hallelujah. I say Jesus Christ is the solid rock I stand. Vir julle dan, wat glo, is hy kosbaar. Maar vir die ongelowiges geld die woord nie. Dit beteken niks vir hulle nie. Ongelowiges kan nie verstaan hoe gee jy geld vir die bediening nie. Ongelowiges kan nie verstaan hoekom trek jy op en as heiliges en as kinders van die Here kom ons saam op 'n Sondag om te worship en die woord van God te hoor en die woord van God mee bedien te word. Mense kan nie verstaan dat jy hierdie tyd afvat op 'n 18. Jy kan seker na baie goeie show op daar's baie goeie show seker om na te kyk. Maar laat ek jou sê, jy is ingeskakel by die beste program. Ek sê jy is ingeskakel by die beste program wat jy die beste kos kry, wat 'n verandering in jou lewe en jou siel vir ewigheid gaan maak. Moet my nou dankie sê, ons sal eendag vir die Here allemaal dankie sê daarvoor. Is God se genade dat ek hier kan sit en die woord kan bedien. En dan natuurlijk ook met die baldness. Bid net baie vir my, bid baie en maak my baie toe met die beskerming van die Here, want die vijand is nie baie gelukkig oor hierdie dinge, maar ek praat nie eens met hom, ek het nie 'n verhouding met hom, kan ek 'n goeie amen kry? Ek sien haar hartjies bars so los. Daarom staan dit ook in die skrif. Kyk, ek lê in Sion, 'n uitverkore kosbare hoeksteen, en die wat in hom glo, sal nooit beskaam word nie. Met ander woorde, jy sal nie agterbly nie. Jy sal nie uitmis nie. Jy gaan nie uithardloop in jou werk en wat ook al jou behoeftes, die Here sal voorsien. As jy jou vertroue in die Here gaan plaas en jy God jou vertroue kan maak, ek weet nie hoe nie, maar ek weet God sorg vir sy kinders. Kan ek 'n amen kry? Het jy geweet elke mossie wat vanaand in 'n nesie ingekruip het, het deur hierdie dag kos gekry en my Vader het vir hulle gesorg. En as ons nie, hy sê as julle nie baie meer werd as die mossies nie. Amen, gooi daar haarkies, ek sien jylle is on fire vanavond, ok, jylle is meer on fire as ek. Nou kom ons kyk wat sê vers 8, of kom ek maar klaar met vers 7, goodness, vir jylle dan wat glo, is hy kosbaar, maar die ongelowiges, vir hulle geld het nie. Die steen wat deur die bouwers verwerp is, luister, Wie was aanvanklik? Na wie het die hoeksteen eintlik toe gekom? Na die Jode toe, nê? En die Jode is eintlik die bouwers. Hulle is eintlik die eerste. Hulle was heel eerste. Hulle is die uitverkore volk. Hulle bly nog steeds die appel van God se oog. En hulle bly die uitverkore volk. Maar hulle het Jesus net verwerp. Hulle het hom net nie aanvaar nie. Luister mooi. Hy sê, die steen wat die bouwers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword en 'n steen des aanstoots en 'n rots van struikeling. Goodness, begin jy nou net praat oor Jesus Christus en oor die kragtige naam van Jesus en die bloed van Jesus. Dan moet jy dan nou sien Hoe aanstoot en steen des aanstoots is jy vir ander mense.
Ja, mensen wil nie met jou praat, mensen wil met jou deel, jy klink te heilig, nie, nie. Kom, ek sê vir jou, kom, ons verloor nooit ons basis. Die basis, wat ons vanavond hier doen, is ons lê die basis en grondsteen. Hy sê vir hulle wat glo, hy is kostbaar, maar vir die ongelowiges beteken dit niks nie. Dit is een hoeksteen wat geword het, en vir die ander, een steen des aanstoots en een rots van struikelen. Hulle val oor die Here. Hulle hoor sekere dinge wat God van hulle verwag, en sekere dinge wat die Here graag, en dan val hulle daar oor. Vers 8 sê, vir die wat hulle daarteen stam, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is, waarvoor hulle ook bestem is. Met andere woorde, hulle sal hulle stamp en stikken stamp en hulle sal nie verstaan hoekom werk dinge nie uit nie, en hulle wacht vir die hoeksteen om te kom, hulle wacht vir die Messias om te kom, en tussen het hy reeds gekom. Die kostbare hoeksteen, so ek gesê, die cornerstone, die precious cornerstone, Matteus 21 vers 42 sê die volgende, Jesus sê vir hulle, het julle nooit in die skrifte gelees nie? Die steen wat deur die bouwers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword. Hy het van die Here gekom en is wonderbaar in ons oë. Amen, come on. Gooi daar hartjes vir Jesus. Hy is wonderbaar, die woord van die Here sê, hy is wonderbaar, en dis die Here wat gekom het. Dit is, hy sê, het jy nie in die skrifte gelees, dat juist die steen wat verwerp is, is juist deur die bouwers aangeneem. Dis reg, gooi hulle op hoog genoeg vir Jesus. Hy ontvang al die lof, al die eer. Kom ons kyk na wat sê Efesiërs 2, vir ons alles, ons is nou bezig met die grond, wat gaan alles binnen in hierdie verbond? So is julle dan nie meer vreemdelinge nie, en bywoners, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Wie, wat beteken dit? Ons is medeburgers van wie? Van die heiliges, met ander woorde, hulle wat klaar huis toe is, hulle wat by Jesus is, hulle is heilig, reinig, hulle het wit klere aan, die wit klere is een teken van, hulle is gereinig, en het spreek van die gerechtigheid van God. Hy sê, ons is die huisgenote van God nog op die aarde, ons het nog een werk om te voltooi. Efesiërs 2 vers 20 sê, gebou op die fondament van die apostels en profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is. Halleluja! Come on, kom ons gee die amen daar vir die Jesus. Hy is, hier kom die Bybel uit, en hy geef ons die hele antwoord, waarvan Jesus Christus self die hoeksteen is. Efesiërs 2 vers 21 sê, en wie, in wie die hele gebouw goed saamgevoeg verrys tot de heilige tempel in die Here. Heilige tempel in die Here. Hierdie is die tempel. Eendag na so lekker sonnaandmiddag ete, toe klap Louis my so op die maag en hy sê, papa, jy bou dan nou een mooi tempel vir Jesus. Nou ja, die kinders is, hulle het altyd met sulke, ja, hulle het altyd met sulke van die goeders uitgekom, maar nou ja, ons werk daan, nee, ons werk daan. Nou dis vers 21, in wie die hele gebouw saam goed opgevoer, een heilige tempel in die Here, vers 22 sê, in wie julle ook saam opgebouw word tot een woning van God in die Gees. Kan jy verstaan hierdie beeldspraak van hoeksteen, grondsteen, van die lyn, alles is termes
dat ek en jy 'n geestelike gebou is en God woon deur die Gees, woon hy deur die Heilige Gees in ons. Ons is in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God. Daarom is het so belangrik as kinders van die Here dat ons moet by mekaar inskakel. Ons moet mekaar se arms omhoog hou. Ons moet mekaar vertrou. Ons moet vir mekaar eerlik wees. Ons moet by mekaar staan. Dis van uiterse belang, dierbare broer en suster. Maar moet nooit vergeet nie, jy het altyd met mense te doen en mense maak foute. En as mense foute maak, moenie so vinnig wees om te judge en net af te skryf nie. Maar have a bietjie grace and have some space vir elke een, want ek en jy het ook daai grace en daai space nodig in ons lewens. Ons het dit bitter nodig. So, maar kom ons verstaan, ons is saam ingebou. Die Here plaas mense op jou pad in jou lewe en daar's 'n groot doel. Waarom? En weet, baie keer word die skerp puntjies maar met die troffel afgeslaan dat hy mooi inpas. Maar op die ou einde is het 'n gebou, 'n geestelike gebou tot eer van die Here. Nou 1 Korintiërs 3 vers 11 praat van die grondsteen, die sure foundation. Ons het nou gepraat en die teks nagegaan oor die precious cornerstone of die kostbare hoeksteen. En na die grondsteen. Nou kom ons kyk na wat sê die woord van die Here vir ons in 1 Korintiërs 3 vers 11. Hy sê, want niemand kan 'n ander fondament, that's a sure foundation, niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is. Is klaar gelê. Dis klaar gelê. My broers, is klaar gelê. Is klaar uitgesorteer. Niemand kan 'n ander fondament lê as Jesus Christus. Vers 11 sê, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar klaar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. Hoor mooi hoe belangrik het is. Daar's mense met gelowe en goeders wat hier hardloop met 'n ding oor Israel en daar hardloop. Weet jy wat, daar is nie 'n ander fondament. Daar is nie 'n ander fondament. Sy naam is Jesus Christus. Sy naam is Jesus Christus. Die Jode ken hom as Yeshua. Dis hoe die Jode hom ken. As jy in Argentinië kom, dan sê hulle Jesus. Die Here is nie verward, glad nie verward nie. Glad nie verward nie. Die Griekse version wat ons ontvang het, wat in Jesus se tyd was, was juis Jesus. Jy moet hom Jesus noem. As ek nie kan getuig van al die wonder en al die magte en duiwels en demone en goed wat ek al gesien pad gee in die kragtige naam van Jesus, my broer en suster, dan sou ek bekommernis gehad het. Maar ek wil vir jou sê, daar is krag in die bloed van Jesus en daar is mag in die naam van Jesus Christus. En die Bybel sê, daar is nie ander fondament nie. So ek wil weet, waarop bou jy? Waarop bou jy? Alles wat jy besluit, alles wat jy doen, bou jy dit op sommer maar net denke of soos wat jy voel. Jy sien, dit is die probleem, as te veel mense wat voel en môre dan is die gevoel weg en dan is daar niks oor nie. In hierdie lockdown moet ons gegrond wees, moet ons vas staan, vasgebou, onbeweeglik staan, vastig op die fondament Jesus Christus. For all other things are sinking sand, but Jesus Christ, the solid rock I stand. Woo! Jesus Christ, the solid rock I stand. Ek weet self nie, kom ek so ver deur hierdie lockdown goodness, my geliefde broer en suster, kan ek vir jou sê, Jesus is die fondament.
Moenie 'n ander fondament gaan soek nie. Jy is a waste of time. Hy is klaar gelê. Jy moet nou net begin opbou. Wanneer gaan jy begin opbou? En moet ook nie opbou en nou weer in jou verlede terugdink en jou verlede teruggaan en breek jy alles af wat opgebou is. Nee, vergeet die dinge wat agter is en strek jou uit na die dinge wat voor is. Ek sê dis 'n paar mense wat moet vergeet wat agter is en strek jou uit na dit wat voor is. As jou man 'n fout gemaak het in die huwelik en hy het jou om verskoning gevra in die naam van Jesus, my suster, maak jou man vry. Spreek hom vry in Jesus naam sodat julle huwelik kan herstel, sodat julle sekslewe kan herstel, sodat julle liefdeslewe kan herstel. Ja, maar pastoor, as jy weet wat my man gedoen, ons almal is gered deur die genade van die Here. Sy goed kan jy dalk miskien so in een lyn 'n vreeslike ding noem, maar ek, jy weet, Ek weet, it takes two to tango. Is nie altyd net een kant nie. Dis nie net altyd een kant nie. Ek het nou hierdie week met 'n jong man. Hy het nou sy meisie gelos en maar sy het so weird gehardloop in 'n rigting in met allerhande feeste en allerhande dinge en goeders wat Jesus sê, ek het klaar al hierdie goed gelê. Ek het klaar vir julle 'n nuwe, ek het vir julle 'n nuwe fondament gelê. En daar kan nie 'n ander fondament gelê word nie. En hierdie fondament word genoem Jesus Christus, wat genade is, wat sy liefde is, wat vergifnis is. Goodness, waar kom ons uit met iets anderste? Ons kan nie met iets anderste uitkom nie. Daniël 9:27 sê, en hy sal 1 week lank met baie. Kom ons kyk nou na hierdie melding van die valse verbond. Die valse verbond. En ons gaan nou kyk hoe het die Jode dit totaal gemis en wat 'n voorreg het ons. Daniël 9:27 sê en hy sal 1 week lank met baie. Dit is met Israel met dood en die doderyk met baie. Ons gaan selfs sien dat daar gaan 'n gedeelte inkom waar Islam selfs ook ingaan kom. En hulle, want die kortes wat die Christene en Islam deel, gaan hulle so hou. Daar's 4 kortes, ons gaan nou 'n bietjie meer kyk daarna. 'N Sterk verbond word gesluit gedurende die helfte van die week, dan sal hy slagoffers en spysoffers laat ophou. Daarom glo een van die getuies wat gaan kom, is juis as hy iemand is wat slagoffers en spysoffers verstaan, is dit Josef. Moses. Help my net, is Moses. Op die berg van verheerliking weet aan Jesus verskyn. Elia en Moses. Moses het God die kragtigste wonderwerke deur gedoen in die Ou Testament. En God gaan hom weer wonderbaarlik gebruik. En hy gaan vir hierdie Jode sê, luister, hierdie slagoffers en spysoffers help julle niks nie. Julle het Jesus nodig. Julle het Jesus nodig. Abraham het vir Melchisedek. Melchisedek was 'n tipe van Jesus in die Ou Testament. En wat het hy gedoen? Hy het die tiende van sy insel vir hom gegee en hy het vir hom alles gegee wat in sy hart gevoel het. Niemand het vir hom gesê hy moet dit doen nie. Hy het in sy hart gevoel hy moet dit doen en hy het die korrekte ding gedoen. Jesus Christus bevestig profeties van Daniël dat die derde tempel van die Jode gaan herbou word. Nou kom ons hoor nou mooi. Matteus 24:15-16. Kom ons kyk eers na hierdie skrif en dan kyk ons na die volgende. Matteus 24:15. Wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël sien staan in die heiligdom. Jy sien die tempel moet daar wees. Die heiligdom moet daar wees en die tempel moet herbou word om in die heiligdom te staan.
Jesus is in die woord en hy gee nou die voorskrif op wat alles gaan gebeur in die einde van tyd. Hy sê, wanneer hulle hom sien staan in die heiligdom, laat hy wat lees oplê, met ander woorde, dit wat ons vanavond hier die Bijbel lees en studiewerk doen, laat ons oplê, laat ons nie onkundig wees en ten gronde gaan as gevolg van een gebrek aan kennis. Matteus 24 vers 16 sê, dan moet die wat in Judea is, Jesus sê dit aan die Jode, want die Jode gaan achterblij, sê vir die Jode, hy sê, dan moet julle na die berge vlug. Ek het hoeveel keer gesê, hierdie rou sit hier achter my, is Petra, hy is in die woestijn, en dit gaan die plek wees, hy was vir duisende jare onder sand toegedek, en nou die afgelopen 2000 jaar is hy maar eers ontdek, en dit word die Rose City genoem, daar is kanale aan die kante, die berg het gesplit, dan stap jy recht deur, dan kom jy in die andere kant, kom jy in die massieve plek, gaan jy recht om, tot by die monastery. Nou, daar gaan die Here, die Jode, sustain, ek glo die Here gaan weer van die water gee, uit die rotsheid, daar is een fantastische waterval, wat daar uit die rotsheid uitkom, en God gaan weer vir hulle sorg en vir hulle kos gee, vir die laaste stuk, want in die helfte breek hy, in die helfte van die week, breek die gruwel, breek hy hierdie vors, breek hy die verbond, hy stop die spysoffers, hy stop alles, en die Jode vlug, hulle verlaat die tempel, hulle vlug die berge in, hulle vlug die woestijn in, en hulle gaan na die stad Petra. Hierdie is een van die wonderlikste ondervindings om naartoe te gaan en te beleef. It's net amazing. In die middel van die verdrukking gaan die Jode die tempel dan verlaat. Die antichrist stop al die priesterlijke offers. Dit is die vervulling van Jesaja 28 vers 18. Hoor nou mooi weer. En julle verbond met die dood sal uitgewis word en julle verdrag met die doderheid nie stand hou. Prys die Here. Jy weet, Israel, die Jode, bly God se oogappel. En God gaan die Jode allemaal een kans gee, alhoewel hulle eers deur hierdie verdrukkingstydperk moet gaan. Maar hier kom God met sy genade weer. Eyes full of mercy and a heart full of love. En hy sê, hierdie verbond, wat julle met die dood, en hierdie verdrag, wat julle met doderheid gesê, dit sal nie stand hou nie. Ek sal julle onderhou. Ek sal julle dra. Ek sal julle deerdra. Tot aan die einde, en dis wanneer Jezus op die witperd gaan kom, dan gaan die ware witperd ruiter kom. Sy naam is Jezus, koning van die konings, halleluja, die Alpha, die Omega, die begin en die einde, die roos van Saron, die lelie van die dale, halleluja, die begin en die einde, hy is die Here wat gaan kom op die witperd, prys sy wonderlike naam, en hy gaan oorlog voer, nou, teen Gog, Magog, al hierdie lande, wat teen Israel, allemaal, omsingel Israel net so. En wie wat, ons gaan saam met Jesus kom, ons gaan deel wees van hierdie wonderlike gebeurtenisse wat gaan gebeur. Ons lewe eindelijk in die wonderlikste tye. Hy sê, hierdie doodryke goed gaan geen stand hou nie, en as die golvende geesel, deeltrek, want as hulle wil gegeesel word, soos wat hulle Jesus gegeesel het, hy sal julle deur hom nie vertrap word nie. Goed, nog interessant profeties in openbaring, om net een bewys vir u te gee, dat die nieuwe tempel, die derde tempel, gaan herbou word, en weer opgerig word, maar, ons moet nou kyk, hier is een verbond wat hulle gesluit het,
met islam en een sekere gedeelte gaan aan hulle behoort en een sekere gedeelte gaan aan Israël behoort. Luister gewoon mooi. Openbaring 11 vers 1. En een riep soos een stop. Hoor nou, hier is nou alles weer die taal van een bouwer. Om voor ons te sê, dit is die type van materiaal of instrumenten en implementen wat jy nodig het om die tempel te kan herbou. En een riet, want hulle het een riet vir meetsnoer gebruik. Een riet soos een stok is aan my gegee. Hier is nou aan Johannes self. Johannes is weggeruk in die hemel en nou word hierdie riet aan hom gegee. En die Bijbel sê, hy moet nou meet, en hy moet die afmetings gee. En een stok is aan my gegee, en die engel het gestaan en gesê, staan op en meet die tempel van God, en die altaar, en die wat daarin aanbid. Met andere woorden, die aanbiddingsgedeelte, die allerheiligste, die heiligdom en die allerheiligste, en dan kan jy jou voor die outer court, die buiten vertrek. Kom ons kyk gou mooi. Openbaring 11 vers 2 sê, maar die voorhof, buitenkant, die tempel, moet jy uitlaat, en dit nie meer nie, want dit is aan die heidene gegee. Kan jylle sien hoe het die jode en islam een compromis aangegaan? Hulle het gesê, goed, jylle kan jylle tempel herbou, die heiligdom, die allerheiligste, maar ons soek toegang tot die voorhof. Ons wil by die voorhof inkom. Ons wil ingang en toegang hê tot die voorhof. En hulle gaan van oorals van die wêreld afkom. Hulle gaan absoluut Israël vertrap. Gaan Israël vertrap. Maar kom ons hoor self wat die Bijbel sê. Ek is nou in Openbaring 11 vers 2 as jy dit wil gaan naslaan. Maar die voorhof, buitenkant, die tempel, dit moet jy uitlaat. En jy moet het nie meer doen. Want dit is aan die heidene gegee. En hulle sal die heilige stad 42 maande lang vertrap. 42 maande is 3,5 jaar. 3,5 jaar sal hom vertrap. Jy sien, die eerste gedeelte is hierdie valse vrede, waar hulle kans kry om die tempel op te rig, en in die middel van die week, die 7, op die 3,5 jaar, breek hy die ooreenkomst, en wel vir die blessing vir die jode, want hulle het letterlijk een verdrag met dood en doderijk, met heidies, en Sjool het hulle een verdrag mee, daarom is daar soveel van hulle wat gaan sterf, het hulle geteken, maar nou is het gebreek. Nou gaan die gruwel, hy wil nie net die voorportaal hê nie, hy soek nou die allerheiligste, want hy wil nou daar gaan staan en voorkom asof hy God is. Die valse profeet by hom, hulle gaan sekere wondere doen, vuur uit die hemel laat val, al sulke dinge, mense gaan beïndruk wees, maar my broer en suster, ons het die woord van God om ons in te lig, laat ons nie ten gronde gaan met oor hierdie goedes nie. En weet jy wat, ons het niks om voor bang te wees of te stres of te bekommer nie. Ja, dit is moeilike tye, dit is swaar tye, maar weet een ding vanaand, Jesus is die cornerstone, hy is die kosbare hoeksteen, en ek en jy is die lewende stene wat ingebou word, en ek hoop daar is 'n paar man en vrouwe wat vanaand
hulle saak met Jesus regmaak en sê, wie wat, ek het my nog nie ingebou. Ek wil my commit teenoor die koninkryk van die Here en ek wil ingebou wees, ek wil deel wees. Jy moet ergens betrokke wees, jy moet ergens 'n verskil maak, jy moet 'n verskil maak. Die Here het jou nie net gered om 'n baksteen te wees wat daar op 'n hoop lê, nee, die Here wil jou inbou as 'n lewende steen om 'n geweldige verskil te maak tot eer van die Here. Kom ons luister nou wat sê vers 3 van Openbaring 11. En ek sal aan my twee getuies, hierdie is twee getuies, wat van die hemel afkom, daar is baie mense wat dispuut het dat het hier nog sal wees en die profeet Elia. Ek het 'n baie groot oortuiging dat het Moses en Elia gaan wees. Nommer 1, Moses sal die enigste een wees wat weet om met die Jode te praat en weet om hulle te hanteer. Hy die grootste volk gelei. Moses homself en hulle het baie respect vir hom. En hulle hou tot vandag toe aan in die 5 boeke wat Moses geskryf het. Hulle hou in die Pentateeg vas, hulle hou in die 5 boeke vas, is al wat hulle lees, is al wat hulle glo. So ek het 'n baie, baie goeie gedagte, dat Moses een van die getuies sal wees. Elia sal vir ons later, hy het geweldige groot oorwinnings en groot wonderwerke ook gedoen, en as u terugdink, op 'n stadium toe Petrus en disippels saam met Jesus op die berg was, vir 'n oomblik toe staan 'n helder lig en hier verskyn Moses en Elia in 'n verheerlikte staat soos 'n helder son wat skyn en die heerlikheid om hulle en hulle voer 'n geselskap met Jesus. En Petrus sê nog gekyk en hy sê Here, dis so lekker hier, kom ons bou 'n tent vir Moses, kom ons bou 'n tent vir Elia. Hoekom nie een tent vir almal nie, weet? Nou ja. Ok, ek dink dis waar apartheid begin het, maar maar toe hulle weer oor op, toe is hulle in hulle verheerlikte staat terug hemel toe. Onthou, Moses het 'n fout gemaak deur kwaad te word en die Here het vir hom gesê, dit het my nie aangegaan nie, dat jy jou meer verloor het voor die volk en die rots geslaan het en as gevolg van dit sal jy net die beloofde land sien, maar jy sal dit nie betree nie. Maar, hy het nie die hemel gemis nie. Hier is ons baie mooi bewys, hier staan hy op die berg en hy praat met Jesus. Hy is in gesprek met Jesus. Prys sy lieflike naam. Ek sal aan my twee getuies gee, dat hulle met sakke beklee, 1260 dae lang, sal profiteer. 1260 dae lang. Dis presies 3,5 jaar. Vir 3,5 jaar. Hulle gaan in hulle antieke klere, soos wat hulle op aarde was, gaan hulle beklee wees. Die Bybel sê tot vir ons wat hulle gaan dra. Hulle gaan natuurlik in die strate van Jerusalem geskiet word. Hulle liggame gaan lê in die straat, dit gaan op CNN en elke nuuskabel wat daar is, sal dit alles wys. Niemand sal waag om in hulle liggame te vat nie, maar na 3 dae gaan God bonatuurlik hulle opwek en dan gaan hulle terug hemel toe. Dis die twee getuies wat vir Openbaring van praat. Hier is vir ons 'n verwysing. Nou die eerste gedeelte van die 7 jaar verdrukking. Die eerste wat plaasvind is die verbond. Daar word 'n verbond gesluit, daar word 'n vredesverdrag gesluit, maar daar word baie kompromie aangegaan. Daar word kompromie aangegaan dat hulle die heiligdom en die allerheiligste kan betree in die tempel en offers bring. Maar die voorhof, dit is oop vir die heidene. Die heidene kan in en uitgaan en dis hoekom die Bybel sê, Israel sal heeltemal vertrap word. Die tempel
word gemeet, Johannes is getuie daarvan, een meetsnoer is van gegee, dus gemeet, en die apostel Johannes wordt met hierdie meetsnoer gegee. Is dit net voor ons een bewijs dat die derde tempel gaan herbou word? Ek weet daar is baie mense wat sê dis nie nodig nie, dit kom ons los maar ons opinies en ons hoor wat sê die Bybel. Hier is 'n duidelike aanduiding dat die derde tempel gaan herbou word. Meer het sodat dit gebou kan word. Die afmetings is in die eerste gedeelte van hierdie 7 jaar. Daarom vlug hulle in die laaste gedeelte van die 7 jaar vlug hulle na die woestijn toe. Die ander partij is die heidene. En hulle gaan aanspraak maak, soos ek reeds gesê, op die buitenhof. Een gedeelte van die tempel. Nou, iemand onthou, hierdie gaan die eerste keer wees in die geskiedenis van die Joodse nasie. As hulle een tempel gebouw het, mag net een Jood en waardig en alheid aangetrek en alles mag daar ingaan. Hierdie gaan die uitsondering wees, waar hulle kompromie aangaan en ooreenkoms sluit, goed, ons sal vir julle die buitenhof gee, dan kan julle inkom. En ja, in die Bybel sê hulle gaan Israel vertrap, want hulle gaan van oral afkom. Hulle gaan Israel vertrap. Hulle maak aanspraak op die buitenhof en hier het die Jode met die heidene een kompromie aangegaan en so gaan die derde tempel dan herbou word. Dit is baie duidelik, dit sal die eerste keer wees wat so iets gebeur. Nou, Openbaring 11 vers 2, etnos geef ons die aanduiding dat dit baie tale, volke en nasies gaan wees. Etnos beteken etnies. En dis wat ek vir jy gesê, in my taal, Afrikaans, spreek jy Jesus uit, want dis in my etniese agtergrond. So het elke taal, volk en nasies sy etnies. En mense wat probeer dit wegvat en jou toon, jy moet dit so of dit, dis nie korrek nie. Die Here verstaan al hierdie etniese verskille. Kom ons hoor. Maar die voorhof, buitenkant, die tempel, moet jy uitlaat en dit nie meet nie. Want dit is aan die heidene gegee en hulle sal die heilige stad 42 maande lang vertrap. 42 maande, 3,5 jaar vertrap. Die heidene, hierdie woord heidene, beteken etnos, wat beteken heidenasies. Heidenasies. Vertrap pateo, pateo wat beteken onder hulle voete, letterlik, vertrap. Die heidenasies gaan Jerusalem vertrap. Om toegang te kry tot die buitenhof. Heidene het nou regte tot die stad en die tempel. Na die wegraping, dan sal die katholieke en die christene, Christen is iemand wat, hy weet van Christus, maar hy het nooit sy saak reggemaak met Jesus. Hy het nooit Jesus aangeneem, hy is nie een katholiek nie, is een protestant. Protestante glo in Christus. Dis hoekom daar ook een geweldige oordeel wag vir die katholieke kerk, want in die donker eeuw het hulle meer mense, meer christen, meer protestante doodgemaak, as wat Hitler ooit kon dink om te doen. So daar, ons het baie inligting om met die te deel. Maar op die oomblik, en dit is wat gaan gebeur, die katholiek en die christene, of die messiaanse, hulle,
hulle sal saam staan. Die Arameërs is daar, die Joden en die Moslims, hulle sal saam staan. As vier kwartieren, die Joden en die Moslims, die Arameërs, Katholieke, Christen, sy vier, is wat die vier kwartier uitmaak. En die Joden, natuurlijk met die Katholieke, en ons sal later praat oor die hoervrou van Babylon, maar Openbaring 7 vers 6 sê vir ons, en ek het die vrou gesien dronk van die bloed van die heiliges en van die bloed van die getuies van Jezus. En ek het my uitermate verwonder toe ek haar sien. Hierdie spreek van kinders van die Here, mense wat Jezus aangeneem het, maar hulle moet dan as een martelaar, hulle sterwe. Hulle sterwe omdat hulle hierdie marteling moet deurgaan. En, nou ja, goodness, my tyd hardloop verskrikkelijk uit. Ek sal moet by die einde van die kant kom. Goed, die tweede fase van hierdie vertrapping is in Jesaja 28, hierdie verbond wat hy met baie gaan sluit, en die Bijbel is baie duidelijk. Nou, hy gaan afsluit met Galasiërs 3, 24, 25. Die wet was dus ons tigmeester na Christus toe. Luister nou mooi. Die wet was een tigmeester na Christus toe. Hy het die vinger gewys na Christus toe. Sodat ons geregverdig kan word uit die geloof. Met ander woorde, die oomblik as jy glo en Jezus aanneem, het jy die geregtigheid van God geword. Nou, Galasiërs 3, 25 sê, maar nou dat die geloof gekom het, is ons nie meer onder een tigmeester nie. Ons is nie meer onder een wet nie. Ons is nie meer onder die wet. Al wet waar daar is, een nieuwe verbond gee ek jy, een nieuwe gebod gee ek jy, jou die Heere jou God lief hee, jou sel, jou naaste, alles wat daarmee saamgaan. Dis die nieuwe gebod wat die Heere vir ons gee. En in Galasiërs is baie duidelik, hy sê die wet was dan, het was een tigmeester tot by Christus, maar by Christus het het afgehandel, het het voltooi, so dat ons geregverdig, ek is nie regverdig nie, maar ek is geregverdig deur die bloed van Jesus Christus, maar nou, dat die geloof gekom het, is ons nie meer onder een tigmeester nie. Nou ja, geliefdes, ons tyd het verskriklik ver gehardloop, ek maak groot onverskoning, baie dankie vir julle wat saam met my gekyk het tot die einde. U sal deur die loop van die week meer hoor van u kuns en u olie wat uitgestuur gaan word. So hou maar net moed asseblief. Ons is besig elke dag is daar 'n batch wat uitgaan en eventually sal alles gedoen word en u gaan dit meer geniet en die bietjie wag gaan die moeite werd wees. Ek gaan groet van my kant af met die liefde van Jesus Christus. Mag hierdie bediening vir jou groot seën wees, mag het vir jou aanmoedig, dat ons is deur die geloof, is ons nou geregverdig deur Christus Jesus. En ons, die woord van die Here sê, nou as jy sterwe, as jy lewe al, het jy ook gesterwe. Hoekom? Omdat Jesus in ons plek gesterwe. Ek groet u met die seënwense, Maranatha, Jesus kom weer. Asseblief skakel môre aan 8:00 in. Ons het baie inligting. Ek het baie woord om met u te deel. Môre aan 8:00 dan kyk ons weer saam. Die Here seën u baie ryklik, 'n baie voorspoedige nagrus. Totsiens. En sy soom vol die tempel, hy is hoog en verhewe, en sy soom vol die tempel, die seeraas roep heilig, o die seeraas
andere pijlen, die zeer als roep heilig is, die hier.